Het jy al ooit gewonder hoeveel waardevolle logistiek op plase agtergelaat kan word wanneer mense inderhaas moet vlug? Baie dink hulle enigste opsie is om in 'n bakkie of 'n motor te klim en weg te ry. Maar daar is dikwels 'n baie beter oplossing. 'n Trekker met twee sleepwaens kan groot hoeveelhede mense, bagasie, kos en toerusting vervoer oor lang afstande teen verrassend lae brandstofverbruik. Daardie waens kan meer werd wees as net vervoer. Met 'n seil oor die wa bied dit skuilings teen son, wind en reën en selfs 'n plek om tydelik te slaap. Dit kan die verskil beteken tussen oorlewing met waardigheid en om alles agter te laat. Vir grensboere en eerste vlugtelinge is dit 'n belangrike beginsel. Moenie bruikbare logistieke hulpmiddels onnodig laat staan waar dit verlore kan gaan of vernietig kan word nie. Elke trekker, sleepwa en liter diesel kan later 'n groot verskil maak vir die vervoer van mense, voorraad en selfs vee. In ons volledige video hieronder aangeheg, bespreek ons praktiese logistieke beginsels, hoe om hulpbronne verantwoordelik te benut en waarom hierdie onderwerp een van die belangrikste aspekte van noodbeplanning is.